creatures that went against the Simbas. 'N lastige hoë duikslag afskud en dan gaan hy oor die lyn, dis 'n 3. Die skeidsregter sê ook dit is die eerste punte van hierdie wedstryd. Beers. Dis ons wat hierdie jol vol maak. Hier kom Burger, hy kom vorentoe. Hy skop na die pale toe. En is ook 2 punte wat dan bykom as hy gaan kuns weer na die oorkant toe. Ons Spasie aan die oorkant, die man wat hom net so mooi aangee oor die handjies. Hierdie gaan die tweede 3 van hierdie wedstryd wees. Richie Gryling. Hy kom nou vorentoe, hy tref die bal. Dit is 'n bietjie moeiliker skop as die vorige een. Nog steeds vorentoe, skeidsregter wat 'n valke oog hou daaroor sake. Dan gaan hy grond toe, maar hy is beskikbaar vir die Welwichas Kuns wat hom uitbring dan. Kom hy in die agterlyn af en is 'n goeie binne toe breek. Daar's nommer 15 wat ingekom het, Gershon Maton. En as dit Gryling wat sy tweede gaan druk in hierdie wedstryd. Hy is Gryling, hulle vat hom nie vas nie, hy spring. Ons sien daar van die manne is moeg. Dit lyk soos Walter Okot is die binne senter wat daar agter die pak ingekom het. Lyk soos hy wat die 3 gedruk het. Ons sal later net doodseker maak daarvan. Maar hulle maak hulle rekening oop hier en wint ook met 5 punte. Kom ons kyk of Dapeni daarvoor. Dit is Dapeni Dukisa nou wat vorentoe kom. Kom ons kyk wat maak hy met hierdie verdoelskop. Die assistente wat sê dis in orde in hand. Hy sit hom op die voet. Hardloop om 'n man daar, gaan hy reg spring, is AJ Kuns, is Gershon Maton, hy hardloop om in die skare. 7 nou op die telbord. So vroeg binne die eerste minute van die tweede helfte wat die wind ook draat, wel wie just weer bloed trek. En hier kom die skop nou baie makkelijk, 2 punte by, is 28-7, soos 21 punte voorsprong vir die Welwichas nou in die wedstrijd. Maar Kuns is toch weer daar, hier bring hy Welwichas om weer na die diskant toe. Groot druk hier, vinnig opgeskiet deur Kenia's Simbas. Wainia, die loskakel wat daar bal in die hand gehad het met sy vlegsels. En Asati, skramskakel wat dan gee na Okot. Dis Okot, Walter Okot. Weer nabij om toezicht te hou, dan kom hy vorentoe. Hy maak hier 'n fout nie. Kenia se Simbas het 'n telling skuif nou aan af wat hom binne toe speel. Barry Young. Dis Barry Young vir die Simbas wat op die veld gekom het nou met die bal in hand. Hy is groot en sterk. Het vat 2 manne om grond toe te ry. Lebou de Pre wat die derde man daar by die rand was. Ons het nommer 16 Teddy Akala, die hakker wat vorentoe kom. En hond. Hier kom Dukisa nou vorentoe. Hy tel dadelik ook sy skopkegeltjie op en is 2 punte wat bykom is 21 wat al wat sy afgeleid spelers met soos onder die kombers uit met Jaisie Gryling met 'n goeie loopie hierso uiteindelik haal hulle hom toch in. Trek hom meer met so buiten die 5 meter lijn. Die loskakel wat aangeen aan sy buitenkant toe en dan omhardloop om op te volg. Hy bly by Kenia se Simbas. Hy is dig by die doellijn. As iemand daar is, gaan hy waarskynlik net oorval. Dis waarskynlik, dit is wat toe. Dabeni Dukisa, wat ook met al sy verdoelskope geslaag het, dis ver in die wedstryd. Hy mag, en dan toe Burger weer Gryling. Hy word gelak daar. En Katsi Hekko wat by die rand is om die bal op te pik. Torong achter die skram. Achter die loskram, daar na buiten toe, en het manne oor hier, moet afrond, en Welwichas moet afrond, skare, en het hy voete, en hy maak ook so, en is die hand lippe. Henrique Olivier, linkervoet,